Maar ek wil julle net twee stories wat Oom Plooie vir my geleer het gou vertel. Oom Plooie het vir my gesê dat 'n bobbejaan is die slimste dier in die wêreld en ons weet dit almal. En hy het vir my gesê dat 'n bobbejaan kan Afrikaans praat. En ek weet dit nou, want ek het toe een nag in 'n grot geskuil. Toe het begin reën en toe raak ek aan die slaap en toe ek wakker word, is 'n trop bobbejane besig om in te trek in die grot vir die nag. En toe besef ek, maar ek sit nou in hulle flat. Ek moet nou doodstil sit hierso. Ek moet ook nou soos 'n bobbejaan lyk, jy weet nou, laat hang ek my arm so oor my knie. My vrou sê, dat is seker die maklikste rol wat jy nog gespeel het. En nou kwam die bobbejane in, man, en hulle gesels onder mekaar. Oeh, ah, ah, en die politiek en die kennis die speel, en so pak hulle in, elke man kry sy sitplek. Twee ou antietjies kom sit nou styf teen my. Ag, ai, hulle is ou, die ou vingertjies is vaal van die artritis. Die voorlyk is soos twee watersakke wat in 'n lorry hang. Vliegelytjies sit hier onder. Nou sit hulle styf teen my, maar wie hulle is seer. Hulle het nog net hekelwerk gehad. Dat en sit hulle en steen hulle ook so. Later is het nou stil in die grot. Nou slaap almal, jy hoor net so in die nag so. Maar ek hoor later, ek sit, ek hou uit, papa, ek moet uithou. Ek hoor later op Bobbejaan se maag, maar ek so boem. Maar hy gooi daar 'n bom, papa. Dat ruik soos chloroform, jy kan nie lewe nie. Ek dink vandag sterwe ek. Nou kyk, ek het, toe hoor ek die antie se maag, daar net boem, koei. Hy sê so fynetjie deur die plooie, maar ou, yes. Dat ruik nou soos eentjie in skerpioen, 'n boomwortel wat gis. Dat is verskriklik, so klein bobbejaantjie nog, boem, tik, kap hy so vrot. Ek dink vandag sterwe ek in die grot. Want ek kan nie asemhaal nie, man. Nou daai nag, ek het alles geweet dat Bobbejaan kan Afrikaans praat. Maar hy wil net nie, want dan gee hy hom werk en dan verdien hy geld dan moet hy belasting betaal. En daai nag het ek gehoor, ek kan plain Afrikaans praat. Ek dink toe later by myself, ek gaan tog versmoor hier. Ek het dan self maar kool gevat. Ek gaan nou self weer netjies doodwaar. Maar ek dink toe, hy, miskien moet ek hom so deur die self laat loop, laat hulle nie kan hoor as 'n vreemde geluid. Nou stoot ek hom saggies so. En ek vang hom net voor hy moeilik raak en ek sit. Maar hy ding trek tussen hulle in nou, broer. Maar toe daai ding intrek, toe word hulle wakker. Oeh, ah, ah, eh. Praat hulle onder mekaar en hier, dan op klein Afrikaans klap die een, 'n kleintjie bo van die klip af. Hy sê, jy moet hier sit, skyt soos 'n mens.